Thank you, Honourable Member. Honourable Groenewald. Voorzitter, the Freedom Front Plus will not support this amendment. Once you've opened the gate, you will not be able to close it again. And I want to say to all landowners in South Africa today, you must take note what is happening in this house today. Take note. Daar is liggelowige mense wat dink dat die proses sal nooit deurgaan nie, want die agbare president Cyril Ramaphosa het mos gesê die ekonomie moet nie geskaad word nie en voedselsekerheid moet nie benadeel word nie. Ek sê vandag vir u, die ANC regering saam met sy oppositievennote gaan die grondwet verander. Hulle het 'n 2/3 meerderheid en as die grondwet eers verander het, dan gaan u u eiendom kan verloor en dit kan onteien word sonder vergoeding. En dit sal alle grond wees. Of jy in 'n dorp bly en of jy op 'n plaas bly. Grondeienaars moet weet dat hierdie proses is die spreekwoordelike geval en voorbeeld van die padda in die water, maar die vlammetjie word al hoër aangejaag en jy gaan doodkook binne in daardie pot. Ek wil vir julle sê, word wakker in Suid-Afrika. Besef u dat die ANC besig is om u soos 'n luislang in te sluk en stadig maar seker dooddruk. Want eiendom is die hoeksteen van 'n ekonomie. Private eiendom bou 'n ekonomie. Maar die ANC wil dit nie toelaat nie. En u as 'n grondeienaar, as dit u erns is om u eiendom te kan behou, dan sê ek vandag vir u, u moet u stem begin dik maak. U moet u besware begin opper. En u moet u afvalligheid en apatie wat die politiek in hierdie land betref, moet u beginne eenkant sit. Want u dink u is klaar met die politiek, maar die politiek is nooit klaar met jou nie. Daarom doen ek 'n beroep op u. Daar is volgende jaar 'n verkiesing. Hierdie kwessie sal bespreek word. 2 jaar gelede is die grondkwessie al op die voorgrond geplaas vir propaganda in die verkiesing. Ons sal nooit so 'n mosie kan steun nie en ons sal u beveg waar ons staan. Your time is expired.